Hennen Botma het in die tijd min bekendstelling nodig. As Suid-Afrikaanse eie glam guru leer hy mense die fynere kunsies van mooi lyk. Soos ook nou in sy boek Maklik Mooi. Hennen, baie welkom. Dankie Pieter, baie lekker om hier te wees. Luister, soos ek nou net gesê het, almal weet al wie jy is en hou van dit wat jy doen. Vertel vir my, hoe is die boek gebore? Jong, ons het 'n eeuw gelede voel het vir my, het ons opgekom met die konsep daarvan en ek het altyd gedink, jees, dit klink daarom soos 'n verskrikkelike klomp werk hierdie. Maar in my agterkom het ek altyd gehad, dat die oomblik as die mense Glam Guru klaargekyk het, as hulle nou oorskakel na die volgende program toe, hoeveel van daai informatie bly agter in die persoon se kop? Wat kan ons doen om al daai idees en wenke wat ek vir hulle gee, die kan deurvat dat sy kan bera het in haar badkamerkassie of daar waar sy sit in die dag en sy doen haar make-up by haar spieël en elke ding. En Carpe Diem uitgewers het vir my gesê, luister, hulle is bereid om vir my die beste mense in die industrie te gee om my te help met die boek. En toe ek weet, ek het al die wonderlike spanwerkers wat saam met my hierdie boek kan aanpak, toe het ons besluit, dis nou die volgende stap. Kyk, en hy is ook met styl, soos wat jy alles in styl doen, is hy aangepak en aan mekaar gesit. En wat kan mense alles verwag van die boek? Jy weet, wat so wenke gee? Ek sien jy sê, stap vir stap vinnige mooi maak wenke. Ja, dit is nogal vinnig. Kyk, dit is 'n boek wat elke vrou moet hê, onafhanklik van jou ouderdom of jou grootte. Want daar is byvoorbeeld 'n afdeling vir tieners, daar's 'n afdeling vir bejaardes, maar of jy nou wil weet wat jou haarstyl is, wat jou die beste gaan pas vir jou gesigvorm, of jy wil weet wat jou gesigvorm is. As jy ooit gewonder het, wat is al die verskillende kleure, haarkleure, wat ek my hare kan kleur, gaan jy daarin kry. Dan is daar 'n hele rits van gemeer voorkomste wat ek daar ingesit het, maar wat die boek so spesiaal maak, is dat ek byvoorbeeld in 5 maklike stappe met foto's vir die mense wys, as hierdie voorkoms jou nog altyd geïnspireer het, wanneer jy deur 'n tydskrif blaai. As jy net 1, 2, 3, 4 en 5 doen, dan gaan jy daarby uitkom. So dit is regtig 'n gids om jou te help om self in die oggend op jou beste te lyk. En jy het ook iemand anders gekry om die boek te skryf? Ja, Reino Miller is die leefstylredakteur van Finesse tydskrif en hy kom met sy legio kennis van alles wat in die skoonheidsindustrie aangaan. En jy het regtig iemand nodig wat objektief kan kyk na jou produk en vir jou kan sê, luister, alles wat ons in hierdie boek moet hê is X, Y en Z. En dit was my baie belangrik om ook 'n klankbord te hê, want anders hardloop ek net weg met 'n ding. So dit is goed om sulke kenners saam met jou te hê. Hoekom dink jy is dit vir vrouens altyd belangrik om mooi te lyk? Jy weet, ek weet jy het iewers geskryf ook van 'n vrou wil op 'n stadium soos 'n prinses voel. Is die vrouens te geneig om dalk skaam te wees om te eksperimenteer met haarkleure en 'n bietjie ander gemering of so? Of dink jy dis maar net omdat hulle so groot gemaak is, gebruik maar net rooi lipstifte en hierdie oogkleure? Ek dink vrouens is baie lief om te eksperimenteer, baie meer as mans. Mans hou nie van verandering en eksperimentering nie, maar vrouens hou daarvan om nuwe goed te probeer, as hulle self toelaat om daar uit te kom. Maar vrouens kom ook van kleintyd af met hierdie sprookiesverhaal van Aspoestertjie wat oornag in 'n prinses verander. En dit is ook een van die redes. Weet daar, die een ding wat 'n man en 'n vrou anders maak. Mans is jagters, hulle is praktiese wesens. Vrouens is dromers en hulle wil mooi lyk en mooi voel. En maak nie saak wie hulle is nie. Elke vrou wil op die regte tyd, op die regte plek soos 'n prinses behandel word. Jy doen dit nou al vir so lank. Is dit nog steeds lekker, dit wat jy doen vir jou? Ooh, dis vir my heerlik. Dis my baie lekker. Jy weet, ek is eintlik 'n kunstenaar. So vir my is dit so lekker om aan die einde van die dag die uiterlike te verander. Maar wat dan, wat vir my die kers op die koek is, is die oomblik as jy iemand se uiterlike verander, kan jy onmiddellik sien, daar is nou iets daar binnekant wat besig is om te gebeur. En ons sien dit elke dag op Glam Guru, hoe mense met 'n laer selfbeeld, 'n laer energievlak op die program kom, wanneer ons haar vooraf onderhoude doen, en wanneer ons vir haar wys hoe mooi sy kan wees, ewe skielik hoe daar net 'n liggie aangaan. Maar baie baie dankie vir die kuiertjie. Jy moet asseblief weer kom. Daar's nog soveel om oor te gesels en ek seker jy en Koenie sal net so lekker gesels. En baie sterkte met die boek. Hy's seker oral beskikbaar, né? Hy's op die oomblik by sien al leserskring, al die salonne wat Hennen produkte verkoop. Hy kan afgelaai word as 'n app oral te kry.